Hierdie ou Simon. Hierdie ding is 'n monster. Ja. Stefan kom gou hier na toe. Dis val van die boom af. Ons sal ook al hierdie as hy wil ons vat. Harakala nuwe siginya sa. Jy weet te gee hoe groot hierdie slang is, daar's Simon. Ja, los hom, moet hom nie pla nie. Los hom. Ja.